Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 6, Oomskatte in die hemel bymekaar te maak vir 4 tot 10 Februarie. Ons geheteks vir hierdie week is in Markus 8 vers 36 en 37 en dit lees ons volg. Want wat stal dit 'n mens baat as hy die hele wêreld win en aan sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Markus 8:36 en 37. Ek lees weer. Want wat stal dit 'n mens baat as hy die hele wêreld win en aan sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Markus 8:36 en 37. Kom super met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n nagreis waarna ons bootme vare en hierdie nuwe dag wat ons weer van voor af in U naam kan loof en prys. U seëninge kan geniet. Hemelse Vader, ons bid U asseblief dat U ons sal seën ook in hierdie lesie wat ons gaan deurwerk. Here, dat U ons asseblief insig sal gee. Ons sal help, Here, asseblief om in U voetspore te volg. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ai, baie welkom. Baie bespreking vir vandag se les. Ons is by Woensdag 8 Februarie. En ons gaan vandag bietjie kyk na van bedrieër tot prins. Van bedrieër tot prins en dit praat van Jakob. Nou Jakob van 'n jong man af het God gevrees en hy was baie lief vir God gewees. Maar sy ma het hom aangetugs om sy pa te bedrieg en So het hy dan sy lewe as 'n volwassene verkeerd begin en hy moes vlug vir sy lewe want sy broer wou hom doodgemaak het. Sy ma, Rebekka, sê toe vir Jakob: "Vlug tog na Haran na my broer Laban en blye rukkie by hom tot die woede van jou broer bedaar. Dan sal ek stuur en jou daar laat haal." Genesis 27:43 tot 45. En op die einde van die dag het hy 20 jaar weggebly en intussen is sy ma oorlede en het hy nooit weer sy moeder gesien nie. Die les vra ons om kyk na Genesis 32 vers 22 tot 31 en dit is nou na die 20 jaar wat hy op pad terug is om sy broer Esau te herontmoet. En dan word die vraag gevra wat het hier met Jakob gebeur en watter geestelike les oor God se genade kan ons uit hierdie verhaal leer? selfs wanneer ons verkeerde besluite neem. In Genesis 32 vers 20 tot 31 lees. En hy het dieselfde nag opgestaan en sy twee vroue en sy twee slaafinne en sy 11 kinders geneem en deur die drif van die Jabok getrek. Hy het hulle geneem en hulle deur die rivier laat trek, ook laat deur trek wat aan hom behoort het. Maar Jakob het alleen agtergebly en 'n man het met hom geworstel tot dagbreek. En toe hy sien dat hy hom nie kon oorwin nie, slaan hy hom op sy heup sodat die heup van Jakob uitlid geraak het in die worsteling met hom. Toe sê hy: "Laat my gaan, want die dag het aangebreek." Maar hy antwoord: "Ek sal u nie laat gaan nie tensy dat u my seën." En hy vra hom: "Wie is jou naam?" En hy antwoord: "Jakob." Toe sê hy: "Jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het geworstel met God en die mense en het oorwin." Daarop vra Jakob en sê: Maak tog u naam bekend. En hy antwoord: "Waarom vra jy tog na my naam?" En hy het hom daar geseën. Toe noem Jakob die plek Peniel, want het hy het gesê: "Ek het God gesien van aangesig tot aangesig, en tog is my lewe gered." En die son het vir hom opgegaan net toe hy Peniel verby was, en hy was blank aan sy heup. Nou weer eens, wat het hier met Jakob gebeur? En watter geestelike les oor God se genade kan ons uit hierdie verhaal leer, selfs wanneer ons verkeerde besluite neem? So hier is hy skuldig aan die sonde van om sy pa te bedrieg en sy broer te bedrieg. Op die einde van dag moes hy vir sy lewe gevlug het en hier is hy op pad terug na sy vader se huis om sy broer te tegemoet te gaan en hy hy weet hy skuldig maar hier vind ons dat God hom seën selfs nadat hy skuldig was en die geestelike les wat ons hier uit leer is dat God vergewe sondes ons lees in uh 1 Johannes 2 vers 1 my kinders ek skryf hierdie dinge aan julle dat julle nie moet sondig nie en as iemand gesondig het Ons het 'n voorsprak by die Vader, Jesus Christus die regverdige, en hy is 'n verzoening vir ons sondes, en nie alleen vir ons sin nie, maar ook vir die van die hele wêreld. Beteken dit dat ons nou maar kan sondig en dit sal dit vergewe word? Nee. Galasiërs 6 vers 7 en 8 sê weer: Moenie dwaal nie. God laat hom nie bespot nie, want net wat die mens saai, dit sal hy ook maai. Hy wat dan sê vlees saai sal uit die vlees verderf maai, maar hy wat in die gees saai sal uit die gees die ewige lewe maai. So nee. Die les is wel dat die Here ons kan vergewe en ons kan sien nadat ons 'n fout begaan het, maar dit beteken nie ons kan God nou uittart en net doen wat ons wil nie en God sal net vergewe nie. Ons lees in Patriarge en Profete bladsy 197 en 198 die volgende en dit sê Die erniedrigheid, berou en selfoorgawe het hierdie sondige dwaalende swerwing die majesteit van die hemel oorweldig. Hy het met sy beweende hande die beloftes van God aangegryp en daarom kon die hart van oneindige liefde die smeekbede van die sondaar nie afwend nie. Nou het Jakob duidelik verstaan hoe hy gedwaal het toe hy die eerstgeboorte reg deur bedrog verkry het. Hye die belofte van God gewantrou en het probeer om in sy eie krag te doen wat God in sy eie tyd en op sy eie manier sou verander. Jakob het die seëning ontvang waarna sy siel verlang het. Sy sonde as onderkryper en bedreer was vergewe. Die les vra ons om ook kyk na Genesis 49. Vers 29 tot 33 en dan word daar gevra: Watter instruksies het Jakob aan sy seuns gegee met betrekking tot sy begrafnis, alhoewel hulle nie meer eiendom in Kanaan gehad het nie? Wie is ook nog in daardie spesiale begrawe? Waarom dink jy het Jakob hierdie versoek gemaak? So kom ons kyk na Genesis 49 vers 29 tot by vers 33. En dit is nou, hierdie gebeur terwyl Jakobus het sy sterfbevel. Dit sê daarna het hy hulle bevel bevel gegee en aan hulle gesê: Ek word versamel by my volk, begrawe my by my vaders in die spilonk wat op die stuk grond van Efron die Hittit is, in die spilonk wat op die stuk grond van Magpella is, wat oos van Mamre lê in die land van Kanaan, die stuk grond wat Abraham van Efron die Hittit as eiendomsgraf gekoop het. Daar het hulle Abraham begrawe en Sara sy vrou. Daar het hulle Isak begrawe en Rebekka sy vrou en daar het Ek Lea begrawe. Die stuk grond en die spilonk wat daarin is, wat gekoop is van die seuns van Het, toe Jakob klaar sy beveel aan sy seuns gegee het, trek hy sy voete terug op die bed en blaas die asem uit en hy is by sy volksgenote versamel. Die Bybel leer ons dat al drie hierdie patriarge en hulle vrouens in dieselfde graf begrawe is. Jakob het geloof in God gehad en sy geloof was sterk. En het homself as 'n vreemdeling en pelgrim op aarde beskou, soos ons lees in Hebreërs 11:13. En nie geloof het hulle almal gesterf sonder om die beloftes te verkry, maar hulle het dit uit die verte gesien en geglo en begroet en het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op aarde was. Ten spyte van sy foute wat hy gemaak het en die feit dat hy sy huis met niks verlaat het nie, het hy na Kanaan as 'n ryk man teruggekeer. Die vraag aan die einde van die dag Ten spyte van ons foute kan God ons nog steeds seën. Maar dit sal beter wees om reg van die begin af die foute te vermy. Watter keuses moet jy nou maak en hoe kan jy vermy om die verkeerde keuses te maak? En dit is nou hierdie woord keuses. Ons het 'n keuse om die regte ding te doen of om die verkeerde ding te doen. God het aan ons geopenbaar en hy openbaar elke dag deur sy gees in ons harte wat die regte ding is. En ons moet net die keuse maak. Die vraag is hoe gaan ons daardie keuses kan regmaak? Deur om te weet wat in God se woord geskryf staan en daarvolgens te leef en God te bid en hom te vra: Vader asseblief, help ons om die regte keuses te maak tot eer van U nou. naam. Ons lees in Josua 24 vers 15 en ek sluit hiermee af wat sê: Maar as dit verkeerdes in julle oë om die Here te dien, kies dan vir julle vandag wie julle wil dien, of die gode wat julle vaders daaroor kant die Eufrat gedien het, of die gode van die Amorite in wie se land julle woon, maar ek en my huis ons sal die Here dien. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die groot voorreg om hierdie lessies saam te kan bespreek en deur te gaan. Baie dankie Vader vir die Heilige Gees wat tot ons harte spreek en ons help om te verstaan wat U wil vir ons lewens is. Maar Here, die keuse is by ons. Help ons tog Here asseblief, vrig ons om die regte keuses te maak. Die regte keuses wat eer en verheerliking aan U naam sal gee. Wat sal dien tot redding van siele wat verlore gaan. Hemelse Vader, ons is swak, ons is onkundig. Asseblief Here, rus ons toe om te kies en te lewe volgens U wil. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat ons ingeskakel het. Vir vandag se les tot volgende keer. God se reges seën.